Goeiedag en hartelijk welkom bij Regheid met Robinson hier op Litnet. Ons gesels vandag oor die omstrede grondsake debat wat al hoe feller word. Die ANC het op sy beleidskonferensie in 2017 skoon onverwags aangekondig dat hy grondonteiening sonder vergoeding aanvaar waar nodig en onvermijdelijk en dat artikel 25 van die grondwet waarin grondeienaarskap verskans is gewysig sal word. Daarteenoor het die EFF-partij deurgaans geagiteer vir totale nationalisering van grond sonder vergoeding. Na een lang parlementaire proces met een speciale ad hoc komitee waar die kwestie onderzoek het, het die ANC sy story een bykie verander. Nou stel die ANC voor dat redelike maatregels ingestel moet word om staatsvoogdyskap oor sekere grond moontlik te maak, sodat burgers toegang kan kry tot grond op gelyke grondslag. Maar wat beteken dit in die praktyk? Die EFF het al verklaar dat hy sy stemme by die van die ANC sal voeg, sodat 'n 2/3 meerderheid in die parlement verkry kan word om artikel 25 van die grondwet te wysig. Maar die partij wil nie byt aan die nuwe ANC voorstel nie. So gaan die grondwet dan by verstek onaangeraak bly. Ons gas is Christo van der Rede, hy is AgriSA se uitvoerende direkteur en 'n woordvoerder ook van AgriSA en natuurlik is hy ook heeltemal reg om oor grondsake te gesels. So welkom Christo, is lekker om met jou te gesels. Sê my eerstens, wat verstaan jy onder voogdyskap, dit wat die ANC nou aangekondig het? Voogdyskap is eintlik 'n nuwe konsep in die Suid-Afrikaanse regsomgewing. Ons weet dat voogdyskap op 'n stadium ingevoer was toe daar spesifiek oor minerale regte gepraat was en toe die hof besluit dat minerale regte onder voogdyskap aan die staat behoort geplaas te word. En ons weet ook dat waterhulpbronne ook deel vorm van voogdyskap. Nou hierdie goed resulteer onder die staat, in ander woorde, dit is die staatse plig dan om hierdie hulpbronne op so 'n wyse te bestuur dat mense oor die algemeen toegang daartoe het, dat het behoorlik bestuur word, maar dat het ook, jy weet, vir die nageslagte wat kom, behoorig gebly word. Maar ons weet pas nou dat die staat nie by die vermoë is om hierdie goed na behoort te bestuur nie. Kyk maar net wat met water gebeur op hierdie oomblik. Ons waterbronne is besoedel. Ons munisipaliteite doen nie wat hulle volgens self is om te doen nie. Op 'n stadium het hulle die groen skerpioene aangestel om te help met die bewaring van waterhulpbronne, maar hulle slaag ook nie daarin nie. As ons gaan kyk na grond, is die president het voor hierdie jaar genoem dat 5500 plase word deur die staat besit. Dit is plase wat oor 'n tydperk aangekoop is van private grondeienaars, maar hierdie plase word nie optimaal benut nie en in die meeste gevalle is hierdie plase in uiters vervalle toestand. En dan nog meer, die staat het nie eens 'n behoorlike rekord van wie behoort op hierdie plase. Ons het die afgelope tyd heel wat afsettings of beoogde afsettings gesien van mense wat al jare op hierdie grond boer en nou skielik sê die staat hulle, maar nee, hierdie grond moet ook toegeken word aan niemand anders. So die probleem is nie die grondwet nie, vreed. Ons kan artikel 25 van die grondwet 100 keer gaan verander. Dit gaan nog nie enigszins verskil maak aan die probleem waarmee ons sit in die land nie. Die groter probleem, soos die Mosanti beslag op 'n stadium uitgewys het, is grootskaalse korrupsie, grootskaalse onbevoegdheid, grootskaalse wanbestuur en ook die feit dat die staat baie min geld jaarliks toeken om die kwestie van grondhervorming na behoore aan te spreek. Maar daar is 'n verskil tussen voogdyskap en eiendomsbesit. So die hele kwestie van besit dan, en ook die president homself het verwys daarna om te sê die mense wil grond besit, hulle wil eienaarskap hê, hulle wil nie noodwendig net huur van die staat. In al die studies wat ons gedoen het en in ons voorlegging aan die regering of aan die parlementêre portefeuille komitee onlangs in die parlement, het ons het baie duidelik gemaak dat lande waar eiendomsreg beskerm word, bevorder word en waar dan nie gepeter word met eiendomsreg nie, skep welvaart, jy weet, op enorme welvaart vir die mense van die land.
En wat ons sê is, grondhervorming is mos nou noodzakelijk in Suid-Afrika, gegeven ons historische context. En daarom stry ons nie as agressa nie. Wat ons sê is, dat grondhervorming moet volhoubaar geskied. Met ander woorde, mense aan die plase toegekend word, moet die vermoë het om die plase effectief te bestuur en effectief daarop te boer. Ons kan nie landbougrond net willens wetens afstaan aan mense vir politieke doeleindes nie. Het moet gaan oor economische volhoubaarheid. En dan die tweede aspek is, onthou miljoene mense in ons land het nie vandag eiendomsreg van die grond waarop hulle huis het of waarop hulle boer nie. En ons sê, in plaas daarvan dat ons eiendomsreg afwater in die land, wat tot geweldige economische verval kan lei, moet ons eerder eiendomsreg uitbrei na elke persoon wat in hierdie land kwalificeer om een huis te besit of om grond te besit waarop hulle wil boer. Miljoene hektaar grond in voormalige thuislande, kerkgrond, municipale grond, staatsgrond kan beskikbaar gestel word, maar ons wil hê dat die mense wat dan een eiendom bekom in die proces, moet het nie hier van die staat nie, maar hulle moet titelaktes op daardie grond hê, want deur middel van titelaktes kan hulle die met geld gaan leen teen daardie grond, hulle kan dit as sekuriteit aanbied, en op daai wyse kan hulle dan daai kapitaal wat hulle dan leen, kan hulle dan benut of om vir hulle self 'n beter lewe te help vestig, of hulle kan hulle kinders universiteit toestuur, dit het in my geval gebeur, of hulle kan daai grond as sekuriteit aanbied om dan geld daarteen te leen, sodat hulle dan 'n boerdery kan begin of 'n klein besigheidjie kan begin. Dit is waarop ons fokus in plaas daarvan om 'n fundamentele reg soos eiendomsreg te probeer afwater deur middel van 'n voogdyskap of deur middel van nasionalisering. Maar dan die kwestie ook van tradisionele grond. Daar was pas 'n uitspraak gewees deur die hof oor tradisionele grond wat dit laat blyk dat daardie grond word eintlik beskou as die eiendom van boere en hulle kan nie sommer net daarvan deur die stamhoof of wie ook al daar verwyder word en dan geen regte het nie. Ons is so bly oor daardie uitspraak, want daardie uitspraak bevestig dat traditionele leiers of traditionele konings, koninginne, het eintlik geen mandaat om die grond of hulle het geen besitreg op die grond nie. Die grond behoort nie aan hulle nie. Die grond behoort aan die gemeenskappe en indien daar iets moet gebeur op die grond of indien hulle soos in die geval van die trust wat nou hier geld gehef het op die grond, hoe daar eerst met mense geconsulteer word. So ons is baie bly oor hierdie uitspraak, want dit maak die deur oop dat mense, jy weet wat, op die grond al vir geslagte bly, dat hulle eindelijk daarop kan aanspraak maak, dat die hektaar grond, of die halwe hektaar grond, of die 2 hektaar grond, waarop hulle boer, en waarop hulle bly, en waarop hulle geslagte, jy weet, vorige geslagte, hulle lewe gesluit het, dat die grond eindelijk in hulle naam opgedra of oorgedra moet word. Want ons het 'n groot probleem met traditionele leiers wat daarop aanspraak maak dat hulle eindelijk die eienaars van die grond is. En dan die verklaring van die ANC ook waar hulle sê, sekere grond, daar moet voorsiening gemaak word vir voogdyskap oor sekere grond. Wat verstaan hulle onder sekere grond? Verwys dit na landbougrond, alle grond of wat? Kyk, in die onteieningskonsepwetgewing wat voorgelê is, het hulle sekere kategorieë grond mos nou geïdentifiseer wat onteien kan word op die basis van nul vergoeding. Nou, ek is self nie seker wat die verskil is tussen nul en geen vergoeding nie, maar volgens die regsgeleerdes is daar 'n verskil. Ek sal nie daarop ingaan nie. Die feit van die saak is dat na ons mening is hierdie idee van voogdyskap oor sekere grond 'n halfgebakte idee. En dit is 'n politieke speletjie wat gespeel word in aanloop van die plaaslike verkiesing. Want niemand van ons het duidelikheid oor wat nou eintlik bedoel word met voogdyskap oor sekere stukke grond nie. Die ANC weet en die departement van landbou wat veronderstel is om hierdie
grond wat reeds in besit is van die staat om dit na behoorde te bestuur, weet dat hulle het nie die kapasiteit nie, as hoë vlakke van korrupsie, hoë vlakke van wanadministratie, as ook totale onbeholpenheid. Ek was nou onlangs op van hierdie agriparke, wat hier in koste van nagenoeg 3 miljard rand gevestig is, sedert 2016. Ek was absoluut geskok, geef vreek oor die wantoestande wat het daar aangetref het. Hierdie plekke was veronderstel om landbouw of commerciële landbouw uitsette te lever. Daarvan het dadels gekom. Hier en daar is een paar mense bezig met kleinskaalse boerderij, bestaansboerderij. Waar die staat ook al probeer om te boer, het het tot algehele mislukkings gelei. Ons sien dit in ou Sovjet Rusland, ons sien dit hier in Zimbabwe, ons sien dit in Venezuela, en ons argumenteer, of ons argument is dat die beste manier om voedselzekerheid vir jou land te verseker en om welvaart te skep, is om grond in private besit te plaas van boere wat kan boer. En die landbouwsektor het verlede jaar en ook hierdie jaar bewys dat ongeacht wat ook al gebeur in een land, ongeacht hierdie pandemie wat so een nadelige impak gehad het op die economie, het landbouw absoluut uitgetroon, want die omstandighede waarbinnen landbouw geskiet het, was absoluut bevorderlik vir hoë produksie uitsette, as ook vir verdere investering. En die laaste ding wat jy nou wil hê, is vir die staat om in te meng in een bedrijf of in een sektor wat baie suksesvol is, ongeacht die neerdrukkende omstandighede waarin ons onsself bevind. Ja, en CSC sê ook in sy verklaring dat daar moet toegang wees op gelyke grondslag per mense. Nou, in die praktyk, hoe kan een mens dit dan so op gelyke grondslag reël? Wel, in die praktyk kom dit daarom neer dat daar moet toegang wees tot finansiering. Ons weet dat Landbank is op hierdie stadium in baie groot moeilikheid. Die staat het wel nou met gemengde finansieringsvoorstel gekom, wat ons, in beginsel ondersteun, want die staat het uiteindelik erken, dat enige geld wat die staat aan die tafel toe bring, moet gehefboom word met geld wat in die privaatsektor kom. Maar die staat moet nie betrokken wees by die beoordeling en by die monitering en evaluering van landbouwfinansiering nie, of die uitrol van gemengde finansiering nie. Dit moet dier die banke gedoen word. So, die banke gaan voor en toe een baie groot rol speel in termen van gemengde finansiering, en daar is ons baie bly, want ons weet, die banke het die nodige kapasiteit om seker te maak dat geld wat toegeken word vir landbouwdoeleindes, en wat op stewige vennootskap grondslag toegeken word, dat hulle die vermoë om dit behoorlik te bestuur en te monitor. Ons sê ook dat ons moet gaan kyk na alle maniere om daai finansieringbronne te versterk, sodat ons aan die einde van die dag allemaal gelyke toegang kan gee tot die hulpbron soos grond. En dan tweedens moet ons seker maak dat opleiding deurlopend geskied en dat daar genoegsame ondersteuning is om seker te maak dat nuwe boere wat gevestig word, dat hulle suksesvol is. Ek sê altyd, dis die grond wat kos produseer, dis kundigheid wat kos produseer. En dan, waarom nie eienaarskap uitbrei na mense wat in plakkerskampe bly, mense wat op, soos ek voorheen gesê het, op traditionele grond, kommunale grond, staatsgrond bly nie. Dit is die beste manier om gelyke toegang te bewerkstellig deur vir iemand kaart en transport in sy hand te sit, en daarmee kan die persoon dan maak en breek wat hy wil en welvaart skep oor die langtermijn vir hom, of vir die familie, of vir die nageslagte wat daar volg. Het voorheen al gewys na bestuur en die staatse gebrek aan behoorlike bestuurspraktyke, en dan ook dat het volhoubaar moet wees as grond toegekend word. Nou dit dui waarskynlik daarop dat dit gee, jy help nie net om die grond vir mense te gee nie, maar jy moet hoop gee terwyl die mense dan op die grond is, sodat hulle suksesvol kan boer. En dit lyk vir my as die ding wat min aandag gekry het in die verlede, en wat gelei het tot hierdie soort van speciale initiatieve, wat volgens jou eindelijk een mislukking is.
Inderdaad, Freek, ek het baie van hierdie plase gaan besoek, wat hierdie staat toegekend was oor een bepaalde tydperk, en een mens kan nie anders as om in Johan het huil, as jy die verslechtende toestanden en die totale inploffing van infrastructuur op eens productieve plase aanskou nie. En dit vir ons is die grootste bron van kommer. Nou ek wil beklemtoon, daar is genoeg bruin en swart boere wat ongelooflik suksesvol is. Maar die staat gee nie aan daardie boere die nodige aandag wat hulle verdien nie. Die staatse fokus is daarop om liever 600, 700 mense of een hele gemeenskap op die grond te gaan neersit en dan jy weet daarmee een politieke uitkomst te bereik. En dit vir ons is een kort termijn uitkomst wat nie die land tot voordeel strek nie. En die afgelopen 25 jaar het ons gewys dat hierdie kort termijn politieke uitkomste kom byt ons dan in die haakskeen, soos het nou die geval is, want ons kan letterlik geen vordering wys in terme van die miljarde rande wat gespandeer is om grondhervorming en grondrestitusie te bewerkstellig. Ons sê, fokus liever, laat ek dit liever anders stel, kom ons let ons implementeer een getekende en gefokuste benadering. Ander woorde, in een bepaalde distrik, wat is die grond wat tot beskikking kom, waar die staat in samenwerking met die private sektor daar die grond kan bekom, en wat is dan die proces wat ons moet volg, om dan bevoordeeldes te identificeer, en meer nog, wat is die ondersteuning wat ons moet gee, vir daar die bevoordeeldes. En na my mening, daar die bevoordeeldes oor tydperk al bewys gelever het, dat hulle wel kan boer, en dan bring jy hulle dan in vennootskap met bestaande boere, bestaande kommersiële boere, en daarvoor ons swart ekonomiese bemagtigingsregulasies, wat dan ook die kommersiële boere tot voordeel kan strek, as hulle as een mentor dien, as hulle dan toegang gee tot markte, as hulle help met financiering, as hulle help met allerlei ander goed, om seker te maak dat hierdie bevoordeeldes suksesvol kan bestuur, of kan suksesvol kan boer. Die alternatieve is daar. Ons in AgriSA saam met ons magdom van bedrijfsorganisaties, Graan SA, 10.000 swart boere op die basis gevestig. Die woonbedrijf, 4.000 swart boere wat reeds uitvoer naar die buitenland toe. Ek wil nie eens praat van Hopgrow, die sagte vrugtebedrijf, as ook die citrusbedrijf. Hulle het hulle eie akademie wat hulle benut en Hopgrow het hulle eie financieringsmechanismes. So die bedrijfsorganisaties op hierdie stadium het al die beste praktijke tot beskikking vir die staat. En ek is baie blij dat onder leiding van ons president Ramaphosa, dat hulle toenemend begin kyk en begin luister na wat die private sektor doen om grondhervorming bespoedig en om seker te maak dat nuwe swart boere suksesvol gevestig word. Die beste praktijke is daar. Maar omdat die staat so verknog is aan 'n bepaalde ideologiese uitkomst, vind ons dat hulle al ewig probeer experimenteer. Goed soos agriparke wat nie werk nie. Goed soos financieringsmodelle wat nie werk nie. En al wat ons sê is, kom ons vat hande as die private sektor en die staat en ons maak seker dat ons een suksesvolle ekonomiese uitkomst bereik in termen van grondhervorming. Want as ons een suksesvolle ekonomiese uitkomst bereik, dan is het soveel makkeliker dan om die politieke uitkomst ook in die proces aan inhoud te gee en aan gestalte te gee. Dit gaan nie om, ek denk in baie gevalle wil die staat eerst probeer om politieke punte aan te teken en dan te hoop dat daar een ekonomiese uitkomst gaan wees. En dit het nie gewerk die afgelopen 25 jaar nie. Kom ons probeer die ding omdraai. Ons sê, kom ons bereik eerst een ekonomiese uitkomst en die politieke punte wat dan in die proces aangeteken word, sal dan soveel meer groter waarde dan toevoeg tot dit wat politieke partye in die proces probeer bereik. Nou wat denk julle gaan in die parlement gebeur? Gaan daar een stemming wees om die grondwet te wysig of nie? Weet u, daar is op hierdie stadium soveel verwarring. En ook
Die feit dat daar nou gepraat wordt van voogdijskap, betekent dat daar eindelijk nou afgeweid wordt van die oorspronkelijke opdracht wat gegeven was aan hierdie portefeuille komitee. En die opdracht het basis gegaan oor hoe moet artikel 25 aangepast word om voorziening te maken voor onteiening sonder vergoeding. Dit het toe later aan nul vergoeding geword, dan was daar ook baie duidelijk gesê dat dit wat implisiet gesied is in termen van onteiening sonder vergoeding, moet expliciet gesteld word. Maar nou is ons op een totale ander dwaalspoor. En die dwaalspoor hou nou verband met voogdijskap, en nou hoor ons weer voogdijskap, net op sekere soort grond, en dan is daar ook mense wat, soos die EFF, wat sê, alles moet genationaliseer word. Nou, dit vir ons, jy weet, skep die indruk, dat hierdie portefeuille komitee, selfs in die geledere van die ANC en die EFF, is hulle nie baie seker oor, wat is die uitkomst wat hulle probeer bereik nie, en dit ontheid sal leer, of daar wel verandering aan die grondwet gaan kom, maar op hierdie stadium met die verskillende opinies en die verskillende ideologiese sienings, denk ons nie dat daar wel vordering gaan kom met dit nie. En dit bring verdere onzekerheid mee. Ons sê, jy hoef nie die grondwet te verander nie. Jy moet die nodige wetgeving wat die grondwet van jou vereis, in termen van dat die staat alles in sy vermoe moet doen om grondhervorming te bewerkstellig. Daai type van wetgeving het nog nie die lig gesien nie. Fokus liewers op een plan, een haalbare plan, om volhoubare grond hervorming te bewerkstellig en vat hande met die private sector. Ons werk dan op een getekende basis in termen van dit en ons kan dan elke jaar terugrapporteer aan die parlement in termen van hoeveel swartboere is nou gevestig of breinboere is gevestig in een bepaalde district, hoe succesvol is hulle en sovoorts. Daar is op die oomblik een landbouwmeesterplan waarin die hele sector gewerk het en die landbouwsektorplan is eindelijk die plan waar die basis kan lê vir so'n vennootskapsproses wat verband hou met grond en vorming. In plaas daarvan om die grondwet te probeer verander en dan klausules in te voeg wat net soveel meer onzekerheid gaan veroorzaak en tot verdere chaos gaan lê en aan die einde van die dag die deur oopmaak vir politieke of vir elite kaping van grond. En ons sien dit al reeds gebeur in baie opsigte. Waar daar chaos is, is dit altyd die elite, en die politieke elite wat daar het voordeel trek, en die massas bly nog steeds verarm, en verarm nog verder as gevolg van die feit dat die vier produksiefaktore wat van belang is, wat kritieke belang is, vir landbouontwikkeling, dat dit ook dan in die proces ondermyn word. En dit wil ons nie hê nie, want ons mense lê klaar as gevolg van hierdie pandemie. Om dit daai leiding nou nog verder te gaan vererger deur middel van halfgebakte grondwetlike veranderings gaan die armste van die armste in die toekoms grootliks benadeel. Maar toch sê Regina Lesoma, sy is van die ANC, is een groep wat nou hierdie voorstel na vore gebring het, sê hulle gaan niks doen wat die ekonomie sal skaad nie. Nou, dit lyk vir my hulle sal maar wye draaie met loop, want enige iets oor onteiening moet noodwendig seker in die buitenland gesien word as skadelik en waarskynlik dan 'n buffer vir of teen beleggings. Inderdaad, ek sê altyd, jy het een van twee keuses. Jy het 'n kapitalistiese vrymarkstelsel wat behoorlik gereguleer word en jy het die private sektor wat 'n baie groot rol speel om seker te maak dat hierdie stelsel ekonomiese groei teweeg bring, investerings lok, dit tot werkskepping lei en dat dit mense geleentheid gee tot 'n beter lewe. Nou, dit is die type van stelsel, jy weet wat, en vooral in lande soos die VSA, in Brittanje, Europa, tot groot vooruitgang gelei het. Aan die ander kant het jy uit en uit een communistische bestel, wat hier die staat gereguleer word,
En dit hou dan ook bepaalde implicaties in. Nou, China het in een groot mate daartoe, je weet, is een voorbeeld van communistisch bestel waar op een of andere wijze daaraan geslaagd het om, je weet, vrije markt economische activiteiten ook aan te moedig. En ons sien dat China in een groot mate daarin geslaagd het om sterk economische wereldwond te worden. Maar je kan dit net doen als die staat oor die vermoe beskik, als die staat die politieke wil het om corruptie uit die weg te ruim, en om corruptie die hoofd te bied, en wan bestuur die hoofd te bied, en als die staat, je weet, een beleidsomgeving skep waarbinne binnen daar zekerheid is. Nou, wat die ANC probeert doen hier in Zuid-Afrika, is om, je weet, aan die ene kant die staat een grote rol te laten vervullen. En hulle probeer om die staat so te positioneer om dan bepaalde hulpbronne te centraliseer, soos grond bijvoorbeeld, en dan te hoop dat dit aan die einde van die dag tot welvaartskepping sal lei. Nou, ons weet dat gegeven die rekord van ons staat, gegeven die rekord van die ANC in die verband, dat dit is een droom, een ijdele droom wat nooit sal verweestelik. Daarom sê ons, gegeven die feit dat die staat nie in een positie is om hierdie goed te staan behoorlik te bestuur nie, los dit in die hande van die private sector en brei liewers titelaktes uit of eiendomsreg uit naar die miljoene Suid-Afrikaners wat vandag op grond brei waarvan of die grond behoort nie aan hulle nie, of dit is onder voogdyskap van een chief of een koning of een traditionele leier. Of hulle bly op grond wat die kerk besit word en die kerk is in beheer daarvan. Sulke gemeenskappe, en ons sien dit, bly verarm. Ons kyk maar hoe mense, miljoene mense, letterlik dagliks migreer vanuit voormalige Tuisland gebiede. Hulle vlug letterlik weg van grond af en hulle vlug liewers na stede toe waar hulle werk kan kry wat vir hulle maandelikse inkomste kan bied, en een vlug vanuit die gebiede uit naar beter om, in die hoop om in betere omstandighede een nieuwe leven vir hulle self en hulle gezinne te kan skep. Grond, jy weet, skep nie welvaart nie. Dit is wat mense by die grond doen, wat welvaart skep. En ongelukkig weet ons dat die staat op hierdie stadium nie by die vermoe is om die potentiaal van grond op so'n wijze te ontsluit dat het wel tot welvaart skepping sal kan leiden. Wat is julle verhouding met die regering en die verskillende partye in die hele proses in die parlement en dan ook met die minister self? Kijk, ons het baie goeie verhouding. Myself, Pierre Verkuyl, ons president, het verlede besoek gaan aflein by president Ramaphosa. Baie, baie goeie gesprek met hom gehad. Ons het ook baie, baie gesprekke met die verskillende departemente. Ons het nou die dag met tesorie, met landbankse uitvoerende hoofd, met die directeur-generaal van landbouw ontmoet om te praat oor goed soos landbouwfinansiering. Ons het, jy weet, verlede vrijdag ontmoeting gehad met die minister van publieke wat is dit, public enterprises, dat is nou staatsinstellings of semi-staatsinstellings. Ons het ook met die minister van landbouw een goeie verhouding. So, dit is maar waar ons ons standpunt deel. En dit is waar ons ook die belangrikheid van voedselsekerheid voortdurend beklemd word. En wat moet ons doen in termen van infrastructuurontwikkeling? Wat moet ons doen in termen van beleidszekerheid en die skep van de beleidsomgeving om seker te maak dat voedselsekerheid nie in gedrang kom nie. Maar dit lyk vir my, en waarskynlik vir julle so van ver af gesien, dat daar is 'n bietjie van 'n skuif wat begin plaasvind het aan die ANC, weg van die oorspronklike gedagte wat daar was in 2017. Inderdaad, en ons sien dit in termen van 'n paar goed wat die afgelope tyd afgekondig is.
Die president heeft zijn recht toe in voordeel stijf gemaakt en gesê, goed, private maatschappijen kan nou, je weet, tot 100 megawatt elektriciteit genereren. En dit is voor ons verblijden. Ons sien ook dat die president het nou die dag aangekondig dat Transnet die havens dier een onafhankelijke regulator voor en toe gaan bestuur word. En dit maak het dier ook voor verdere privatisering. Ons sien ook SAL is ook gedeeltelijk geprivatiseer. So, en het is my baie interessant dat het is die president wat die aankondigings maak. So hy positioneer homself as iemand wat structurele hervormings, as die drijver van structurele hervormings in die land. En ons hoop en bid dat die nietste saga oor president Jacob Zuma, wat nou met Trump toe gaan, dat dit nie, jy weet, sy politieke status binnen die ANC sal ondermijn nie, maar dat hy, jy weet, een tweede termijn sal moet kry, om natuurlijk hierdie structurele hervormings deur te sien. En ja, ons is van mening dat een goeie balans tussen die rol van die staat en die private sector is die antwoord vir Suid-Afrika. Maar hoe sterker die staat is en hoe sterker die private sector, dit is gaan tot grote voordeel vir welvaartskepping vir al ons mense wees. Maar een swak staat, een staat wat gekaap word deur elemente wat allerlei jy weet, beelde voorhou dat hulle is daar vir die armes, dit is een gevaarlike ding. En ons was op die afdraand pad, maar nou lyk dit my asof daar omdraaistrategie is, nie net in termen van die politieke kaping van die staat nie, maar ook in termen van die structurele hervormings wat nodig is om die ekonomie aan die gang te hou, en die feit dat daar hand uitgestee word naar die private sector toe, is vir ons baie, baie verblijdend. So jy slaap een bykie rustiger dees daar? Inderdaad, ons het so goeie reens gekry, die landbouwsektor het verlede jaar baie, baie goed gedoen, ons het ook die afgelopen tyd goeie reens in die Weskaap gehad, so ons voorsien nog ongelooflike seisoen vir landbouw, en as het goed gaan in die landbouw, ek sê altyd, as het goed gaan op die plaas, gaan het goed in die dorp, as het in die dorp goed gaan, gaan het goed in die provincie, as het goed gaan in die provincie, gaan het goed in die land. En die landbouwsektor, sonder twyfel, is een van die grootste rolspelers om voedselsekerheid te bewerkstellig, want as mense kos op die tafel het, en die kos is bekostigbaar en is vredelijk beskikbaar, dan gaan hulle ons nou nie klaar nie, Frank. Christie van der Rede, baie dankie vir die deelname aan ons program. Voorspoed voor en toe, en het lyk my, dit gaan nog een hele klompie stoeierij met die politici afgee, voordat ons by een antwoord kom. Lekker bly. Tot ziens, Freek, en dankie vir die geleentheid.